Eendag het ek 'n fliek gekyk, 'n bangmaak fliek gekyk wat genoem is Home Alone. Ek het op my bed gelê en gekyk. Dit is 'n seun wat vir twee skelms geflous het. Maar toe ek een keer 'n klop gehoor het teen my venster. Wat is dit? Is dit die hond? Nee. Die hond is op die bed. Ek kyk net verder, maar vir die tweede keer hoor ek iets. Wat is dit? Ek vat 'n hokkiestok, sit dit om my skouer en ek loop in die gang. Die hond tussen my bene en dan het ek gekyk links en regs. Daar was niks. Maar toe kyk ek net verder, maar vir die derde keer hoor ek dit. Nou het ek gewonder en ek was nou baie bang. Ek sit my bangbroek op en dan sit ek die hokkiestok op my skouer en die hond by my been. Ek loop en kyk uit die venster, maar ek het besluit dat ek gaan soos daai seun wees wat die skelms geflous het. Toe ek uitkyk, toe sien ek die skelm was my sussie om my bang te maak. My fliek, my storie is uit.